Goeienaand allemaal. Welkom. Welkom maatjies. Kom ons sluit gou ons oë en ons begin gou vanaand weer. Almagtige God, dankie dat ons vanaand weer as 'n groep bymekaar kan kom. Dankie dat U ons paaie vir ons oopgemaak het om hier te kan wees in goeie gesondheid, goeie gees, almal veilig, almal rustig. Mag U ons weer hierdie uur seën met die kennis en wysheid om ons net beter te maak, beter te verstaan en U beter te leer ken. En U al die eer, o God, tot in alle ewigheid. Amen. Ons het verlede week het ons almal se program 'n bietjie skeef geloop en ons kon niemand dit maak nie, eers ek self nie. En dit was vir my snaaks dat dit aan die einde van ons eerste module was. So ek vat dit van hier af vorentoe as 'n teken dat ons na elke module daarom ook net moet rus. So ek gaan kyk, as ek vergeet, onthou my asseblief, as ons 'n module klaar maak, dan laat ons net 'n week of dalk 2 weke as dit nodig is, net jy kan afvat. So kom ons begin. Ek het op die groep gesê, die huiswerk verskaf my regtig groot vreugde. Dit is nou die een afdeling wat, ek het 'n doel agter dit, maar nie die doel wat na vore kom nie, en dit is vir my baie lekker geweest. Een van die studente het my laat trane uitlag. Ek dink die mense wat hier verbygeloop het toe ek met haar gekommunikeer het, moes seker gedink het hier is iets nie lekker hier binne nie. So ja, dit was my baie lekker geweest. So kom ons gaan kyk gou heel eers voor ons begin met die nuwe module na die huiswerk. Dit was huiswerk wat veronderstel was om 3 minute te vat en 5 sekondes. En ek het niemand wat alles reg het. Niemand het. Hoe lang was Moses dan? Nee, maar kom ons begin gou eers. Kom ons begin by vraag 3. Ons gaan nou van 3 af terugwerk na 1 toe. En die vraag daar was, hoeveel klippies het Daniël opgetel om vir Goliat te verslaan? Daniël het die klip opgetel. David het 5 klippies opgetel. Daniël het geen klip opgetel. Daniël het niks klippies opgetel nie. So die korrekte antwoord daar was, dit was nie Daniël gewees, dit was David wat klippies opgetel het. En daar was wel die mense wat het verkeerd gekry het. Die doel van die vraag was net om te kyk, lees jy wanneer jy die Bybel ook lees. Ons brein het hierdie natuurlike manier om goeders vir ons klaar te maak. So as jy lees en as spelfoute, kan jy dit lees met die spelfout, jy kan dit vlot lees, want jou brein maak alles reg. So wanneer jy sulke goed lees, jou brein gaan outomaties Daniël reg maak na Dawid toe. Want in jou gedagtes weet jy van is Dawid en Goliat en die 5 klippies. So as ek wil vra hoeveel klippies, dan gaan jou gedagtes outomaties vir Dawid en Goliat insit, ongeag wat 'n woorde daar staan. As ek een van hulle verkeerd gespel het ook, of ek ruil letters ons sien dit baie op Facebook, dan vra hulle vir jou, waar is die mistake in die sin? Dan het hulle goed omgeruil, of hulle sê, lees vir die eerste sin, en as jy die tweede sin lees, dan sê hulle maar jy die eerste sin verkeerd gelees. En as jy terug gaan, dan sien jy maar, daar is letters om, of hulle 2 keer die in, want jou brein maak het outomaties reg. En dit is een van ons uitdagings wat ons het wanneer ons die Bybel lees, is om te kan teruggaan en regtig te lees wat daar staan, en nie te lees wat my brein vir my sê daar staan nie. Dis een van ons grootste uitdagings wat ons het wanneer ons 'n skrif lees. Ons het 'n preek iewers gehoor, en
ons bring dit in by dit wanneer ons lees, maar ons gaan kyk nooit, is dit regtig wat daar staan nie. En preke het 'n manier om ons te beïnvloed, om te lees wat nie regtig daar staan nie, veral as dit 'n valse lering is. Ons kan enige iets vat, en ek kan jou, deur dit op die regte manier sekere verse by mekaar te sit, kan ek vir jou iets laat glo, wat geensins ooreenstem met die skrif nie. En wanneer jy dit gaan lees met hierdie gedagtes, dan gaan jy nie daai foute optel. So dit was die doel van die baie eenvoudige vraag. Ek het by vraag 2 dieselfde intensie gehad. Die vraag is, hoeveel dae was Noag in die vis se maag? Hy was in die ark. Noag was in die ark. Maar jou brein gaan baie keer vir jou Jona daarin sit. So dit hang af waar die klem lê in jou sin. Die oomblik as jy die sin lees en jy van die vis se maag, dan gaan dit Jona opbring, ongeag of daar staan Noag. As jy die sin gelees het, en toe jy Noag lees, en jou brein sê klaar vir jou 40 dae, 40 nagte, het dit gereën. En nou lees jy van die vis se maag, gaan jou brein outomaties vir jou sê, maar dis iets is nie reg nie. Want jou brein weet van, hy was in die ark gewees. So dit hang af waar jou fokus lê in die vraag, en dan gaan jou brein dienooreenkomstig 'n antwoord gee. So net omdat jy die antwoord verkeerd het, is dit te sê, jy ken jou Bybel nie, of dit is net jou brein wat vinniger werk as wat jy lees. Nou kom ons by die eerste vraag. Is 'n paar mense wat hom na die tyd reg gekry het, maar nie hulle punte so ingegee het. Die vraag is, hoe lank was Moses? Hoeveel meter? Hoe hoog was hy? As hy opstaan, hoe lank is hy? Enigiemand? Hoe lank was Moses? Tot die skoon gewas is, hoe lang Die skoon is. Die skrifgedeelte daar was gewees van Moses wat vir Abraham, ja nee, hy het beslis vir Abraham, vir Aaron gereinig het. Hy het hom gewas, en die doel was om die fokus te skuif. As ons die klem skuif op die sin, die sin is, hoe lank was Moses? As ons hom op die lank hou, en die vraag is, hoe lank was Moses? Dan gaan jy in die skrifte soek na 'n lengte. Hy moet 1.5 meter of 1.7 meter wees, want jou klem is op die lank. As ek die klem skuif en ek vra, hoe lank was Moses? En ons almal, of jy 'n uur lang was, en of jy nou 5 minute lang was, jy was tot jy skoon is. So as ek die vraag vra, hoe lank was Moses? Hy was tot hy skoon is. Ek is bly, ons kan daarom lag oor die huiswerk. Nou, kan julle sien dat wanneer ek na die skrif gaan en my klem op dit wat ek wil hê is anders, dan gaan ek of nie die antwoord kry nie, of ek gaan 'n antwoord skep. Nog 'n uitdaging wat ons het wanneer ons skrifte lees, om te gaan lees en te sê, ek wil gaan lees wat die skrif sê, en ek bring niks van my goedjies saam. Ons het verskillende denominasies, kerke, en van hulle het, kom ons vat, as 'n groot groot verskil is tussen twee tipe denominasies, en hulle gaan lees 'n skrif, dan bring hulle leringe en hulle oortuigings na die skrif toe. Hierdie ene bring syne na die skrif toe. En dan het ons hierdie geneigtheid om die skrif te vat en om te verdraai om by my te pas. En dit is wat hierdie tipe vrae vir ons uitwys. Wanneer ons preke ook uitwerk, die grootste gevaar wat jy het is, wanneer ek gaan sê, ek wil vandag graag met my gemeente, of vir my gemeente oor dit praat. Nou gaan ek het klaar my tema, nou gaan ek na die skrif en ek gaan soek iets wat kan beaam wat ek sê. En dis waar ek gewoonlik foute maak.
In plaas van ek gaan skrif toe, ek gaan kyk wat daar staan en ek vertel net dit wat daar staan, ek lê net dit uit. So baie van die goedjies vorentoe, as ons nou in vorentoe verder gaan in Deuteronomium, dan gaan ons sien hoe dieselfde storie wat ons het, as ons die klem verskuif, hoe jy iets heeltemal anders te kry. Daar is 'n groot verskil tussen die lengte van Moses en die skoonwas van Moses. En al verskil is waar die klem val. So ja, daar het julle al die antwoorde. Baie maklik gewees, né? Ek het nooit gedink my huiswerk kan ek so moeilik maak nie. So nou, net gou daar oopmaak, is ons uiteindelik by die boek Deuteronomium. Ons het nou vir 4 weke het ons net so 'n oorsiggie gehad, en ek het vir julle beloof ons gaan 'n bietjie vinniger gaan. So kom, as ons daar op die eerste bladsy kyk, Deuteronomium 2, Deuteronomium, module 2, is ons lesing 5 waar ons nou vanaand is, en daar staan die 10 beproevinge. So hierdie hele module gaan oor die 10 beproevinge, ons gaan nou uitvind wat dit is, en waaroor dit gaan. En dan, kom ons lees saam Deuteronomium 1 vers 1. Ons gaan nou uiteindelik begin by Deuteronomium, en ons gaan die eerste vers lees. En daar staan die volgende geskrywe. Dit is die woorde waarmee Moses die hele Israel toegespreek het, oos van die Jordaan, in die woestyn, in die vlakte, teenoor Sif, tussen Paran, en Tofel, en Laban, en Haserot, en Disahab. En dis vers 1. Kan ons 'n maand lang stilstaan gou by vers 1? 'n Maand lang gou praat oor vers 1, of kan ons aanbeweeg? Ja, kom aan so. Ek weet nie, ek het gesê ons gaan 'n bietjie stadig begin. So ons gaan gou vir die maand stilstaan by vers 1. En dan kan ons na vers 2 toe gaan. Hoopelik iewers in volgende maand. Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie dieper na vers 1. En ek wil gou vir julle by die volgende bladsy, bladsy 3. As ek 'n plek noem soos Robben Eiland, wie kom op in jou gedagtes? Mandela. Hoekom? Was hy die enigste persoon wat daar was? Nee. Was hy die laaste persoon wat daar was? Nee. Was hy die eerste persoon wat daar was? Was hy meer spesiaal as al die ander gevangenes wat ook saam met hom daar was? Ja. Hoekom? Nee, dis Hy was die leier van die ANC. Hy was die leier van die ANC, maar wat het dit gemaak? Hoekom is Robben Eiland dan nou so beroemd as ons Robben Eiland noem dat Nelson Mandela se naam opkom, Reggie? Dit was 27 jaar in die tronk. En toe, wat gebeur toe hy uitkom? Toe raak hy president en hy kom draai die hele politieke arena van Suid-Afrika kom draai om. So voor Nelson Mandela, voor hy kom ons sê terwyl hy nog in die tronk was in Robben Eiland. As iemand dan gepraat het van Robben Eiland, wat sou dan gesê? Waaroor gaan hulle aan? Dis net 'n tronk daar iewers vir mense. Eentjie oor die waters. Ja, niemand het gepraat daarvan nie. So voor 94 of kom ons sê voor die 90s was daar geen, as iemand dan gesê het Robben Eiland het dit die saak gemaak.
Ons het nou in ons generasie, as ons praat van Robben Island, vir party mense het 'n baie emosionele konnotasie, vir ander mense minder, vir party mense dalk 'n negatiewe konnotasie. Maar as ons nou vat 3-4 geslagte aan, dan is Robben Island ook weer vergeet al. As jy dan praat van Robben Island, dan gaan dit nie regtig 'n impak hê soos wat dit nou en soos wat dit die afgelope paar dekades op ons het. Kom ons gaan kyk hier, die volgende vraag wat ek daar, as ek 'n plek noem soos District 6, wat kom op in jou gedagtes? Talipele? So, daar was baie kinders van die 6, verhoog, verhale, hoe noem mens daai optredes, uitbeeldings. District 6 het nog een of ander konnotasie aan? Is daar nog iets aan District 6? Hoekom is District 6 dan nou? Is mense daar verwyder na ander plekke toe om groter besighede te maak? Ja, daar was 'n hele uitsetting van almal wat daar gebly het in hulle huise. Is net gesê, vat julle goed, gaan, want ons wil besighede daar, ons wil dit ekonomies ontwikkel. So dit was 'n hele, vir die gemeenskap wat daar was, het dit hulle hele wêreld onmiddellik op sy kop gedop. So, vir iemand wat in District 6 op daai oomblik was, het die woord of die konnotasie aan District 6 is diep binne-in. Vir iemand wat in Johannesburg gebly het, julle in die Bokant, wat dalk gehoor het van District 6, het nie dieselfde konnotasie. Hy gaan dalk gehoor het, daar is mense wat uitgesit is, ek weet ook nie wat regtig daar aangegaan het nie. Vir mense in die buiteland, hulle gaan dalk weet van Robben Island, maar van District 6, gaan hulle ook nie regtig in die buiteland daar veel daaroor, maar almal gaan weet van Nelson Mandela en hy was in die tronk, dalk weet hulle van Robben Island. Dan volgende enetjie. As ek 'n plek noem soos Golgotha, wie en wat kom op in jou gedagtes? Jesus. Wat het daar gebeur? Hy is gekruisig. Is hy die enigste een wat daar gekruisig is? Is hy die laaste een wat daar gekruisig is? Nou, hoekom het dit dan nou enige impak? Vir 'n sekere, ek wil nie sê vir 'n sekere groepie nie, maar vir 'n sekere groep was daar 'n groot prys, soos jy nou sê, prys betaal aan daai kruis. Dis nie net nog 'n krimineel wat daar gehang is nie. Vir ons is dit iets heeltemal anderste. Dit is eintlik ons hele geloof het daar 'n konnotasie aan op daai punt, op daai plek. 'n Dag voor daai sou ons nie gehoor het oor Golgotha nie. Maar van daai dag af aan het ons ewe skielik, so as iemand praat van Golgotha, daar was daar die vorige dag 'n ander familie wat een van hulle familielede daar moes sien gehang word. Vir hulle het Golgotha iets heeltemal anders te betekenis. Ons het 'n spesiale konnotasie met Golgotha. Ons weet nie enige iemand anders wat daar gehang het sy naam nie. Ons weet nie hoeveel mense al daar gehang geword het voor daai nie. Ons het net hierdie een naam wat vir ons belangrik is. Net soos wat die een naam van Robben Island belangrik is. Of wat uitstaan. Ek wil nie sê belangrik is dat die ander mense geen, want hy was nie die enigste ene wat daar sy tyd uitgedien het vir vryheid nie. Maar hy was die een wat uitgekom het en die naam rondom dit het. So ek wil hom nie uitsonder en sê
die ander mense wat daar gesit het saam met hom, het nie hulle bydrae gelewer nie, hulle bydrae was net so groot. Punt wat ek wil maak is, plekke het vir jou 'n gedagte wat opkom as jy die pleknaam hoor. Wanneer ons gaan praat, ek en Francina, as ons dalk 'n plek noem, dan weet ek en sy onmiddellik waarvan ons praat, of wat daar gebeur het. Niemand anders te weet nie. So kan ek en enigiemand anderste in jou vriendekring, kom ons sê, jy sit in 'n groot geselskap, en daar's 'n woord wat jy noem, en iemand anders te weet presies waarvan jy praat. Een van jou vriendinne, of een van jou mansvriende, julle was op 'n plek gewees, so as jy daai naam noem, dan kom daai ding, daai voorval wat daar gebeur het, kom outomaties op. Jy hoef nie vir die persoon te vertel nie, of te sê, onthou jy nog hoe, jy noem net die naam en die gedagte kom op. Nou spring ek op, dat ek net weer afkom. So die noem van 'n plek kan vir sekere mense 'n baie spesiale betekenis hê, wat absoluut niks vir ander beteken nie. So, dit gebeur baie, mense noem dit mos 'n inside joke. Nou sit die twee persone, hulle weet presies wat aangaan, hulle sit en lag, en die res van ons sit daar en ons weet nie waaroor hulle lag nie. Want niemand het snaaks gesê nie, maar hulle het 'n konnotasie aan 'n woord, of 'n plek, of 'n gedagte, wat onmiddellik vir hulle vreugde bring, dalk hartseer. So het Golgotha voor Jesus se kruisiging absoluut geen betekenis gehad vir ons. Ons kon nie minder worry oor wat voorheen daar gebeur het. In die eerste vers wat ons vandag gelees het, noem Moses 'n paar plekke op. Elkeen van die plekke het spesiale betekenis en het nie noodwendige verduideliking nodig nie. So wanneer ons, wat Moses daar doen is, as ek het nou kan vat na ons toe, toe ek nou praat van Robben Island, het ek nie 'n verduideliking verder nodig nie. Almal weet presies wat aangaan, en ek kan aangaan met iets anderste, want ek het nou gewoon net die gedagte opgebring, en ek het nie nodig om hele gedagte uit te brei nie. Volgens die Talmud en ander rabbies verwys die plekke na 10 beproewings wat die volk in misluk het. So daai name wat hy daar noem, het die Talmud en die rabbies, daar's verskillendes wat hulle by mekaar sit, maar dan het hulle gesê, dit verwys na 10 kere wat die volk misluk het. Wat hulle die beproewings nie deurstaan het wat God oor hulle pad gebring het. So, as Moses, in plaas van om die 10 beproewings te gaan noem hy net die plekke. So, ek hoef nie te praat van die 27 jaar van Mandela nie. Ek sê nie die tyd wat hy op Robben Island was, almal weet 27 jaar. So, ek hoef nie in detail te gaan nie. Moses noem net die 10 plekke, en onmiddellik gaan die volk weet. Ons weet nou nie. Ons lees dit net, dit is 10 plekke gewees, en ons gaan aan. En ons mis hierdie gedeelte van, daar is iets meer in net die 10 plekke wat hy noem. Dit wil nie sê dat daar nie ander was nie, maar Moses benadruk 'n paar. So dis nie te sê daar was net 10 beproewinge. Daar was baie meer, daar was ander ook. Maar ons gaan nou net gou na 10 van hulle kyk. Asof Moses wil sê, dit is die dinge wat ons gedoen het, om ons te bring tot op hierdie punt waar ons vandag is. So ons praat ons nou nie vooruit daar klip nie. Net goed afgaan. Onthou julle, ons het gepraat weer eens die kontrak en om die ooreenkoms deur te gaan. So baie keer is ons nou getroud, sê al 5 jaar of 10 jaar, en nou wil ek en my vrou net ons wedding, hy toch onbesnede lippe waarmee ek moet praat. Dis hoe Moses ek ook maar moes gevoel het. Hy, dan wil ek weer wedding vows, om het net weer oor te doen. En dis gewoonlik omdat ons begin afwyk het. En ons wil net weer teruggaan na dit wat ons oorspronklik
vir mekaar gesê het. So ons gaan terug en ons sê dit is wat ons 5 jaar of 10 jaar terug vir mekaar beloof het en ek gaan nou kyk hoe het ek opgelewe teenoor daai. So ons gaan net weer kyk wat ons oorspronklik aan mekaar beloof het. En Moses wil graag uitwys, waar het ek en jy afgedwaal? So kom ons gaan kyk 'n bietjie dieper. Iewers, want ons moet nou verstaan, hulle het uit Egipte uitgekom. En God het vir hulle gesê, hy gaan vir hulle God wees. Hy gaan vir hulle vat na die beloofde land toe. En op pad na die beloofde land toe, het hulle sekere foute gemaak in die woestyn. En nou kom hulle by die Jordaan, hulle gaan nou die beloofde land in, en nou kom Moses en hy sê, maar kyk wat het ons verkeerd gedoen op die pad tot waar ons vandag gekom het. Ons moet ons geslag nou bekeer voordat ons hier oor die Jordaan loop, of deur die Jordaan loop. Net soos wat ek en my vrou dan voor die kansel, of waar ons ook al dan nou weer ons geloftes aan mekaar kom hernie, dan kom ons en ons sê, maar ek sien waar ek afgedwaal het, ek sien waar ek gefouteer het, ek kom vandag en ek sê, ek gaan weer van vooraf begin. En dit is wat hierdie volgende paar weke vir ons gaan moet uitwys. Waar het ek persoonlik begin afdwaal as ek kyk na die 10 plekke? So hy het mos nou hierdie name gelys, en as ons nou kyk daar op bladsy 12, die lyntjie in die woestyn. So toe Moses praat van in die woestyn, toe weet hulle onmiddellik, hy praat van die goue kalf. So in plaas daarvan om vir hulle weer te gaan verduidelik, wat van die goue kalf, want onthou die mense wat nou voor Moses staan, was nie volwassenes daai tyd gewees nie. Want hier sit 'n hele nuwe generasie ons nou voor Moses, want God het gesê, hulle almal gaan uitsterf in die woestyn. Die wat uit Egipte land uitgekom het, gaan net 2 van hulle gaan in die beloofde land in. Die ander moet almal in die woestyn sterf. So hy sê nou eintlik, as ek dit so kan stel, hy kom sê vir my kinders, wat het ek verkeerd gedoen. Sodat my kinders, wanneer hulle hier vorentoe gaan, nie dieselfde foute doen as wat ek gedoen het, toe ek in die woestyn was. So ons gaan heel eers stil staan by die goue kalf. So wat ons oor die volgende paar weke gaan doen is, ons gaan nou hierdie gedeeltes, gaan ons 'n bietjie in dieper kyk. Om te gaan kyk, waar het Moses, waarvan het hy gepraat, toe hy net vir ons Deuteronomium 1 vers 1 gee, ons gaat net aan. En ons sit hier die agtergrond hê. In die vlakte verwys die klagtes oor water, toe hulle gesê het, die water is bitter, of daar is die water nie, hulle gaan doodgaan. Dan teenoor Sif verwys na die wederstrewigheid by die Skelfsee. Daar 2 beproewings daar gebeur. Die een was toe hulle aan die een kant van die see was, en die tweede beproewing was toe hulle aan die ander kant gestaan het. Dan tussen Paran verwys na die 12 spioene wat uitgestuur is, en Tofel verwys na die ongehoorsaamheid oor die manna op Sabbat, en ook die manna vir 'n dag, Eksodus 16 vers 1 tot 36. En Laban verwys na Korag se opstand, Haserot verwys na die kwartels, en Disahab verwys na genoeg, weer na die goue kalf toe. Ons gaan 'n bietjie kyk wat beteken daai woord Disahab, en hoekom het sê genoeg, of 'n goue kalf. En dit gaan ons volgende paar lesse wees, waar ons gaan in diepte kyk na wat gebeur het by elke beproewing. So die huiswerk vir die week. Daar gaan niks take wees om in te handig, hè?
Dit gaan net leeswerk wees. So ja, kyk hoe lag hulle nou. Niks. Jy gaan volpunte kry want jy niks om in te handig het. Jy sal almal 100% gee. Ek sal beslis vir volgende week sal ek weer soos my kind gesê het, my vrae is nou moeiliker as die college of universiteit se vrae wat hulle mee besig is. Sê maar, kan nie so moeilik wees nie. Leeswerk. Wat ek wil hê die week is, lees die hele gegewe gedeelte deur wat ek gee. Ten minste 3 keer die week. So, dit is nie net gou of ek lees dit gou en is klaar nie. Of ek lees 'n bietjie, ek lees môre aan 'n bietjie. Ek wil hê jy moet al 29 verse of al 30 verse eintlik, van 1 tot 29, moet jy deurlees, rustig, stadig, en probeer dit ten minste 3 keer die week lees. So as jy dit vanaand lees, lees dit later in die week en dan weer 'n derde keer. En probeer kyk, wat doen die volk verkeerd? Want dan gaan julle volgende week, as julle inkom, dan gaan ek julle vra, wat het jy gelees? Wat dink jy het hulle verkeerd gedoen? 'n 3 bladsye voorlegging wat elkeen moet uitlê. Maar kom, bring net dit wat jy raak lees. Wat staan vir jou uit? En dan kom ons volgende week by mekaar en ons gaan kyk na die gedeeltes. En wat ons dan gaan doen is, dan gaan ons hom deurwerk en dan gaan lees ons hom weer en ons kyk hoe die klem van hoe lank was Moses dalk bietjie verskuif. As ek meer inligting of ander inligting, of as ek hoor wat iemand anders dit dalk raak gelees het. En dis dan al. Is daar enige vrae? Niks vrae nie? Niks. So is klaar. Is baie vinnig. Kort lesingkie vanaand. Moet ek dit 'n bietjie langer maak? Ha? Bietjie meer so na 2 ure toe. Hoe sê Reggie nou? Is hy vaak? Moet ek dit korter maak? Ons gaan dit korter maak, en vinniger. Van volgende week af aan, dan gaan dit baie eentonig raak. Né? So jy moet maar nie maar slaap asseblief, dat jy wakker is. Want ek gaan vanaand vir jou daar lees. Ek het mos al vir jou gelees, en nou jy daar in Handelinge, het die oom ons uit die ruit uitgeval. Hy het in die slaap geraak. Né? So, jy moet nou oppas dat as ek jou nou baie vaak maak, dat jy nie van die stoel afval nie. Né? Maar as ek kan nie vinniger praat, dan begin my tong te knoop. So ek moet stadig praat. Ek sê vir julle baie dankie. Sterkte met die huiswerk. En dan sien ons volgende.